Goeiedag liewe vriende, baie hartlik welkom weer aanlyn so amper aan die einde van my maand. Ons is nog gebouloos en in my hart trek behoorlik in mekaar net oor die gedagte dat ons nog gebouloos is. Maar ons bid en ons vertrou die Here en ons doen alles in ons vermoë en al wat ek heeltyd hoor wat die Gees op my hart lê is wag. So ek moet wag en ek moet rustig raak. Ons moet rustig wees en weet dat God het 'n plan met ons. Maar ons gaan aanlyn bly want die boodskap kom op soveel baie plekke uit en ons is baie dankbaar vir wat die Here doen met ons aanlyn boodskappe en dat ons die woord so kan uitdra. Nou vandag, so die tweede laaste Sondag in Mei, praat Rocco verder oor die Heilige Gees se werking in ons lewe. En hy het dit getitel Genadegawes op steroids. Nou ek weet dit klink skrikwekkend, maar wie beter om met ons nou oor die liggaam en liggaamsbou en die gawes van die Gees te praat as 'n voornemende Olimpiese held. En natuurlik bid ons ook vir Rocco en ons en ons vertrou dat die Here hom ryklik gaan seën en gaan gebruik. Kan jy dink watter spreekbuis kan hy word vir die evangelie met hierdie pad wat hy nou stap? So Rocco, ons is saam met jou, mag die Here jou baie ryklik seën. Nou Paulus het ons alles kom leer oor die genadegawes. En wat is die belangrikste en hoe werk dit? Hoe moet die liggaam funksioneer? En nou veral, dit maak net soveel sin nou want die kerk en ons is die kerk, ons is die liggaam. Hoe moet ons nou funksioneer as 'n liggaam wat nog steeds eer aan God bring en wat funksioneer, wat 'n verskil maak? So hy gaan dit alles met ons deel. Mag die Here jou baie ryklik seën en wat jy vanoggend hoor is dit jou hart aangryp. Deel dit, like dit en gooi dit oral uit op media en enige sosiale platforms. Mag die Here jou baie ryklik seën. Rocco, oor na jou. Hey julle, ek hoop dat julle afgelope week en naweek sommer baie geseënd was tot nou toe en ek weet nie van jou nie, maar ek het regtig hierdie ongelooflike verwagting dat God vir ons elkeen en ja, dit is nou presies jy wat kyk en luister ook iets wonderliks gaan doen in die nabye toekoms. Ek meen, hy is altyd goed vir ons en maak nie saak wat nie, sy genade is vir ons elke dag nuut. Dis amazing. Maar ek voel net al hoe meer dat ons eenvoudig nou net moet besef dat hy God is en dat ons sy kids is. En omdat hy so lief is vir ons en ons verdien dit nie, maar omdat hy so lief is vir ons en ek glo net hy wil iets doen wat ons almal sommer net vars en mooi herinner daarvan dat ons is sy kids, sy seuns en sy dogters, nie slawe nie, maar seuns en dogters. En ek spreek oor jou dat hy jou gaan seën net omdat jy sy kind is en dat jy nie 'n slaaf is nie. Ek gaan aan die einde ook net vir ons lekker bid en ek wil daai seën oor julle elkeen bid. Regtig so vars opgewonde nou dat God baie naby is om iets groot in jou lewe te doen. En jy kan maar dit vertrou, jy kan maar dit aan mense op dit jy kan maar dit ontvang in jou lewe. Nou, ek wil so graag in Pinkstertyd nou met jou gesels oor die volgende onderwerp. Genadegawes op steroïdes. Nou moet nie te veel stres oor die steroids deel nie. Dit is sommer net om jou aandag te trek en om 'n prentjie te skep van hoe groot en amazing God se genadegawes regtig oor ons lewens is. Maar ons gaan nou lekker gesels oor die genadegawes en hoe belangrik dit is dat ons dit reg verstaan en dat ons dit reg gebruik. Want anders, as jy dink daaraan, mors ons 'n baie groot geskenk en as ons dit nie volgens God se wil doen en gebruik nie, dan mors ons hierdie amazing geskenk wat God vir ons gegee het. So Paulus skryf aan die Korintiërs in 1 Korintiërs 12 vers 12 die volgende. Die menslike liggaam het baie ledemate, maar hierdie baie ledemate vorm almal saam net een liggaam. So is dit ook met Christus se liggaam. Nou Paulus het met skok kennis geneem van 'n kritiese situasie in die Korintiese gemeente. Hy het ingegryp en dadelik 'n klomp selfsugtige Christene op die werk van die Heilige Gees soos reggewys. En hy stel die Heilige Gees aan hulle voor as goddelike liggaamsbouer. Nou jy sal dit veral lees in 1 Korintiërs 12 vers 14. En dit sê wat nou 1 Korintiërs 12 vers 14 tot 18, die liggaam bestaan nie net uit een lid nie, maar uit baie. As die voet sou sê, omdat ek nie 'n hand is nie, is ek nie deel van die liggaam nie, hou hy om die rede tog nie op om deel van die liggaam te wees nie. En as die oor sou sê, omdat ek nie 'n oog is nie, is ek nie deel van die liggaam nie, hou hy om die rede eweneens nie op om deel van die liggaam te wees nie. As die hele liggaam oog was, hoe sou hy kon hoor? En as die hele liggaam oor was, hoe sou hy kon ruik? Maar nou het God die lede, elkeen van hulle, afsonderlik in die liggaam gevoeg, soos hy dit wou hê.
Nou kan jy sien daar het 'n vreemde ding in Korinthe gebeur. Die klompie snaakse liggame het skielik hulle verskyne gemaak. Wat 'n vreemde gesig. 'n Spil oë op 'n hoop en dan weer 'n klomp neuse, hier lê 'n klomp ore, daar lê 'n klomp wysvingers. Noem nou maar die verskillende dele op. Die vreemdste van alles was, dit het binne in die kerk gebeur. Mense sit in mekaar en verskeerd geraak het. En ai, hoe lyk kerk vandag na COVID? Hoe lyk kerk nou? Wat is jou ervaring daarvan tans? En wat dink jy was die rede wel hiervoor en daarvoor? Die feit dat die kerk so verdeeld was oor die verskillende liggaamsdele, wat nie so lekker wou saamwerk nie. Nou, sommige gemeentelede het ook begin dink hulle is die belangrikste en dat hulle al die aandag daarom, dat al die aandag op hulle moes val. Op alle hulle indrukwekkende gawes en die groot dinge wat hulle vir die Here doen. Die soeklig het weg van God geskuif. Na die gelowiges wat hulle self as sterre in die kerk begin sien dit. Begin sien het, ek weet hoeveel sien ek en jy dit nou in die wêreld op die oomblik. Die mense wil die kollig vat. Mense wil die shine hê en dink dat sekere mense is meer belangrik as ander. Nou natuurlik het gebeur in die wêreld daar buite, maar dit gebeur ook in die kerk en op die ou einde het dit gelei tot 'n liggaam wat in duisende stukke geskeur is met al die ledemate op verskillende hoopies. En elke hoopie het boonop gedink, hy is die belangrikste. Nou Paulus sê toe, God se gees is die een wat daarin spesialiseer om liggame wat in die intensiewe sorgeenheid lê, gesond te maak en van vooraf aan mekaar te sit. Nou natuurlik, God se gees kan enige gebroke of stukkende ding regmaak en kom genees en kom in sy regte volgorde weer terugsit. So kom ons laat, dis nou ek en jy, kom ons laat die gees toe om ons ook gesond te maak in hierdie aspek en om ons liggaam weer een te maak. Liggaam in Christus, ons selfs jou lewe in die werk en met jou familie, jou verhoudings, dat daai samewerking daar sal wees, want ons almal is verskillende dele van 'n liggaam en ons moet saamwerk om daai effektiwiteit regtig 100% te kry. So ons moet onthou dat tussen Christenmense, volgelinge van Jesus, gaan dit nie oor elkeen se uniekheid wat die aandag moet geniet nie, maar hoe elkeen se individuele gawes aangewend word tot eer van die Here en tot voordeel van die liggaam as geheel. Ek lees vir ons 1 Korintiërs 12 vers 4. Daar is 'n hele verskeidenheid geestelike gawes en tog kom hulle van dieselfde Gees. As deel van die Heilige Gees se liggaamsbouprogram om sy kerk uit die intensiewe sorgeenheid te kry, deel hy geskenke aan ons uit, soos in 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11. Dan sê Paulus noem hierdie geskenke genadegawes. Ons almal ontvang geskenke, genadegawes. Elkeen het ten minste 'n gawe, men daarteen kan ons nie stry nie. Elkeen van ons het ten minste 'n gawe. So laat ek verduidelik hoe om dit beter te verstaan. Gawes is al ons talente wat ons tot God se eer en tot ander se voordeel gebruik. Daardie spesiale toerusting wat die Here aan ons elkeen gee met die absolute doel om sy naam te eer en ander mense te dien en ander mense geestelik op te bou. Dis waarvoor daai gawes daar is. Dis juist Paulus se probleem met die gelowiges in Korinthe, want hulle gebruik toe hulle gawes om die kollig, die spotlight op hulle self te hou. Dis teen die grein natuurlik van alles waaroor God se gees se werk handel. Gawes skuif altyd die aandag weg van die een wat dit doen of gee, asook die ontvanger en ander gelowiges, sodat dit na die Here sal wys en nie weg van hom af na mense toe nie. Maar daai gawes moet na die Here wys, vanaf mense wat dit reg gebruik. Dis wanneer mense die Here se geskenke en sy gawes misbruik, dat die liggaam van Christus, die kerk, dodelik siek kan raak. So gawes is juist deur die Here gegee, deur die Heilige Gees gegee om die liggaam van Christus gesond te hou. Die groot vraag is natuurlik, doen jy dit nou met jou geestesgawes of wat doen jy daarmee? Wend jy jou gawes aan om mense te bless en die Here te eer, of hoe gebruik jy dit? So in elk geval, wat sê die Bybel oor die Gees se gawes wat hy vir ons gee? Daar's veral 4 vername skrifgedeeltes oor die gawes van die Gees. So kom ek deel dit gou met jou en kom ons spring dan weg met 1 Petrus 4 vers 10. God het aan elkeen van julle 'n genadegawe gegee. Met hierdie gawes moet julle mekaar dien sodat God se ryk genade deur julle na mekaar toe kan vloei. Sien, die Heilige Gees gee aan ons elkeen genadegawes. En elkeen is spesiaal en kosbaar want dit kom van God af. Die Gees deel ook gawes uit wat ons binne in ons unieke situasie elke dag miskien nodig het om God te verheerlik en om ander te dien. Dis waaroor dit gaan. Dinge soos diens, bemoediging,
onderrig, sulke tipe goed. Dis baie belangrik in ons lewe vandag. So natuurlik is daar gawes soos wonderwerke en spreke in tale. Paulus stel dit eintlik baie duidelik. Maar hy besef ook dat die tipe gawes maklik tot hoogmoed kan lei. Mense kan gou vergeet dat die Gees sulke gawes aan hulle gegee het om God en ander te dien. Dat dit nie net vir jouself was nie, maar om God en ander mense te dien. So om my en jou gawes te ontdek, moet ek natuurlik ook weet wat is my natuurlike aanlegte, as ook watter tipe persoonlikheid ek het. Want dit speel alles 'n rol in die maniere waarop ek my aanlegte of my talente gebruik om 'n meer geesvervulde Christelike lewe te lei. So mense wonder soms oor die gawes. Is ons presies nou nog daar in 1 Korintiërs 12 of is daar self nuwe gawes? Eintlik is daar vandag natuurlik 'n klomp nuwe gawes ter sprake, want onthou die Gees deel dit uit soos hy wil. Ons sien vandag begaafdes deur die Gees, rekenaarkundiges wat hulle gawes en talente vir die Here gebruik, klankingenieurs, kameramanne, vleeniers, wetenskaplikes, noem dit maar op. Dis alles eie tydse begaafdes deur die Gees wat nog nie in Paulus se tyd bestaan het nie. Hoe wonderlik dat die Gees in ons tyd steeds voortgaan met sy groot werke en gawes in ons lewens. En ek wil amper sê die grootheid van jou geloof om die Here te vertrou hiermee gaan bepaal hoe groot hy jou kan gebruik met jou gawes. Daar is eintlik nie 'n limiet nie. Daar is eintlik nie 'n dak wat jou gaan stop nie. Verstaan, daar's hoeveel jy kan insit in terme van jou verhouding met die Here en jou geloof om hom te vertrou dat hy jou lewe vir amazing dinge gaan gebruik. Dis wat hy dan gaan doen. Hy sal werk. Hy sal antwoord op jou uitnodiging. En ek wil jou aanmoedig, nooi die Here elke dag uit om meer in jou lewe te kom doen, meer binne jou te kom doen, vir jou te help om meer te kan uitgee, mense te kan lief hê op nuwe amazing maniere wat daai lig van Christus skyn. Jy kan maar lekker kreatief raak in jou verhouding met die Here, want daar is soveel vryheid, omdat jy nou 'n seun en 'n dogter is, met die Gees van God binne in jou, en jy is nie 'n slaaf nie, so weet dit nie. En natuurlik ook, 'n baie algemene vraag by enige transaksie is, wat kry ek hier uit? Soms word mense se geloof ook hierdeur beïnvloed. Nou Paulus kies 'n ander roete. Hy verander die vraag na: watter voordeel gaan ander uit my gawes trek? Dis 'n reuse kopskuif as jy so daaraan dink. Paulus was dienskneg en bediende, nie 'n geestelike ster nie, verstaan? Sy droom was om ander te laat wen in die wedloop van geloof. So ek lees vir ons Efesiërs 4 vers 11. Hy het sommiges as apostels gegee, ander as profete, ander as evangeliste en ander as herders en leraars. As ons die geskenkpapier rondom God se gawes afhaal, tref ons mense daaronder aan. Mense wat die kerk, die liggaam, moet dien. God hou sy kerk in stand deur die Gees en hy rus op sy beurt gewone mense toe om in die kerk of om die kerk in waarheid te lei. Ja, mense soos ek en jy. En ja, jy het reg gehoor, God hou sy kerk in stand deur die Gees. Maar hoe gemaak met ons? Sê maar nou Harmonie Gemeente, wat nie nou 'n plek of 'n gebou het nie. Dis eenvoudig dieselfde waarheid. Dis nog steeds ons waarheid. God hou sy kerk in stand. En ons moenie bekommerd raak wanneer dinge bietjie jy weet, wanneer dinge raak op 'n punt waar ons nie heeltemal kan sien wat lê nou voor, wat is volgende, wat gebeur môre en oormôre. In elk geval om mense tevrede te hou is een van die moeilikste dinge wat daar is. Vra maar vir onderwysers, verkoopassistente, waiters, leraars, werktuigkundiges, chefs, tuinwerkers, huiswerkers ensovoorts. Baie mense is eintlik met niks tevrede nie. En soos jy weet, as ons soek vir 'n rede, sal ons altyd genoeg fout kan vind met enigiets of met enige iemand. So in Matteus 11 het Jesus self gesê dat nie eers hy of Johannes dit regkry om mense tevrede te stel nie. Hoe sal ons dan ooit? Gelukkig het God ons nie daarvoor geroep nie. Maar hy het ons geroep om sy koninkryk te laat kom. Dis waarvoor ons geroep is. So eintlik speel ons net vir die gehoor van een. En dis om Christus se glimlag te sien. Dis die beste plek om te wees. As jy kan lewe met die doel om Christus se glimlag oor jou lewe te sien. Want dan verdwyn al jou ander raamwerk van wie jy gelukkig moet hou en wat dink hierdie persoon van my en praat ek goed genoeg? Is ek goed genoeg? Maak ek genoeg geld? Wat dink mense van my? As jy speel vir die gehoor van een, van Jesus wat net moet glimlag oor jou, die res gaan in elk geval in plek val soos dit moet. Dis die beste plek om te wees. Ek lees vir ons Romeine 12 vers 6 tot 8. Ons het gawes wat van mekaar verskil volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. Ons moet hierdie vermoëns reg gebruik. As God aan jou die gawe gegee het om te profeteer, moet jy dit aanwend om in ooreenstemming met ons geloofs-oortuigings. As dit is om ander te dien,
doen dit dan met oorgawe. As jy onderrig gee, gee dan kwaliteit onderrig. As dit is om ander op te beer, lê jou daarop toe. As jy materiële ondersteuning kan gee, doen dit sonder bymotiewe. As God aan jou leierseienskappe gegee het, hanteer dit met toewyding. En as jy die gawe het om ander mense in hulle nood by te staan, doen dit met 'n vrolike hart. Iemand vertel die storie toe hy as jong oukie by 'n kerklike kongres 'n groot les geleer het. 'N Klomp belangrike sprekers het hulle toegespreek oor nuwe maniere van kerk wees. Tussendeur het 'n vriendelike tannie heeltyd vir die kongresleiers tee geskink. Hy hoor hoe iemand haar mooi bedank aan die einde en haar antwoord was: "Ag meneer, ek het net een gawe by God ontvang en dis om lekker tee te maak. Daarom maak ek oral vir al die mense tee met die liefde van die Here." Hier was iemand wat haar gawes onselfsugtig in diens van die Here en sy mense gestel het. Sy het die werk van die Gees goed verstaan. Ek seker daarvan sy het ook verstaan dat nie een gawe is enigsins belangrik as 'n ander ene nie. Almal is op dieselfde level volgens hoe God dit vir jou gee en solank jy dit net gebruik, solank jy dit net uitleef, dis waarvoor jy gaan rekenskap gee en dis wat God oor jou dis waar God kyk oor jou lewe, wat jy doen met wat jy het. Dis al wat belangrik is. Dit was toe nie eers die beroemde sprekers binne die konferensiesaal nie, maar hierdie liefdevolle tannie met 'n teekoppie in die hand. Nou, ek wil so graag meer soos daai tannie wees. Want dit is so kragtig wanneer ons die eenvoudigheid daarvan kan leer lees, leer verstaan, leer uit dit uit lewe, want dit is eintlik so eenvoudig. Ek dink sommer dat die mensdom met alles meer eenvoudig gemaak is wat dit hoef te wees. Ek lees vir ons 1 Korintiërs 12 vers 28 tot 31. Hier volg nou 'n lys van sommige van die liggaamsdele wat God aan sy gemeente gegee het. Eerstens die apostels, tweedens die profete, derdens die wat onderrig gee, dan die wat wonders doen, die met gawes van genesing, die wat ander ondersteun, die wat leiding gee, die wat in tale praat. Ons is mos nie almal apostels nie, ons is nie almal profete nie, ons het nie almal die gawe om onderrig te gee nie en ons het nie almal die vermoë om wonders te verrig nie. Ons het nie almal gawes van genesing nie. Ons kan nie almal in tale praat nie. Ons kan nie almal tale uitlê nie. In elk geval, konsentreer op die nuttigste gawes. Maar laat ek julle nou eers vertel waar die eintlike geheim lê. Nou, hier is ook belangrik om te hoor. Wanneer die Gees geskenke uitdeel, gee hy nie klankstelsels, kerkgebou, rekenaarskerms of instrumente of koffiemasjiene aan die kerk nie. Nee, mense is die Gees se geskenk aan sy kerk. Paulus noem hulle duidelik in hierdie gedeelte. Dit klink amper asof hy 'n volgorde gee, maar eintlik maak dit duidelik dat seker is groter impak in die liggaam van Christus maak as ander. As ek nie vrede maak met wie ek is en watter gawes ek tot opbou van Jesus se liggaam ontvang het nie, gaan ek onvergenoegd bly. Dan gaan ek heeltyd in kompetisie met ander Christene wil leef. Nou, as ek heeltyd soos ander probeer wees, kan ek nie die beste ek wees wat die Here my geskep het om te wees nie. Nou, dis eenvoudig altyd waar. Ons het maar aan 'n paar beginsels geraak om die gebruik van ons gawes, natuurlik die belangrikste, dat die Gees se gawes in jou lewe jou laat bely dat Jesus Christus die Here is en dan daarbey dat jou gawes aan jou gegee is om tot voordeel van ander gelowiges te strek, om ander te bless deur jou gawes. As deel van die Heilige Gees se liggaamsbouprogram gee hy aan al sy kinders 'n gemeenskaplike geskenk, naamlik, kan jy dit raai? Die liefde. In 1 Korintiërs 13 vertel Paulus, dit is die heel belangrikste geskenk aan die kerk. Die heel belangrikste. Terwyl die Gees 'n groot verskeidenheid gawes aan sy kerk uitdeel, gee hy ook aan almal sy liefde. Nie net vir 'n klein groepie bevoorregtes nie, maar aan almal. Aan my, aan jou, aan almal. Die liefde waarmee die Heilige Gees die kerk se lewens versier is natuurlik nie dieselfde liefde wat die wêreld verkoop nie. Want daai liefde wil net ontvang en hê en kry. Dis liefde ter wille van of dis liefde van ter wille van voordele. Wat kan ek hier uitkry tipe van liefde? Hierteenoor is die goddelike liefde heeltemal onselfsugtig. Liefde is om te gee. Dis onvoorwaardelik en dis op ander mense gerig. Dis meer geseend, soos die woord sê, om te gee as om te ontvang. Ek lees vir ons 1 Korintiërs 13 vers 1. Al sou ek enige taal op aarde of selfs in die hemel kon praat, maar ek kom die liefde kort, het ek 'n galmende trom of 'n klinkende simbaal geword. Die liefde van die Gees verander my. Dit verander die manier waarop ek na mense rondom my kyk. Terwyl die wêreld vir meeste mense na 'n tronk lyk, verstel die Heilige Gees vir ons
Hy verstel ons visie sodat ons die wêreld as 'n kunsgalery kan begin sien met mense rondom ons as God se eie kunswerke. Natuurlik daar's 'n paar vreemde kunswerke daar buite, want ongelukkig het die sonde groot skade aan soveel van ons gedoen. Maar die Heilige Gees help my om verby dit alles te kyk, sodat ek betrokke kan raak by mense. Ons dien hulle om al die onnodige krapmerke van hulle te verwyder met ons geestelike gawes. Die liefde is groter as alle ander gawes, geloof, vreemde tale, magtige dade. Sonder die liefde wat my klein en sag en broos maak, sorry, in die Gees se hand, is ek niks nie. Die liefde is die bedding vir al my gawes. Maak my hart oop vir die Heilige Gees. Dis wat die liefde moet doen vir ons elkeen. So kom ek bid vir ons en maak jou hart oop. Soos ek in die begin gesê het, ek het 'n ongelooflike verwagting dat God iets magtig en groot deur jou gaan doen. Ons bid sommer nou vir die aktivering van jou gawes, dat jy sal verstaan wat dit is, dat jy dit sal ervaar wanneer jy dit sien en dat jy kan uitleef om ander mense te dien in God se liefde. En ek bid dat daai tipe leefstyl jou ook sal genees van enigiets wat jou soms onderkry, of dit nou iets fisies is, iets emosioneel is, iets geestelik is. Dat enige blokkades gaan verwyder word eenvoudig deur die feit dat jy jou gawes uitleef en God se Gees en sy liefde aanhou kan vloei deur jou. Want soveel jy inkry, wil jy uitgee, sodat God se lewende waters heeltyd deur jou kan vloei. So kom ek bid vir ons. Vader, dankie vir elke mens hier, Here Jesus. Elke mens wat nou kyk en luister, is nie net 'n getal of 'n nommer vir U nie. U sien elke een spesifiek, individueel, met 'n baie pertinente en spesifieke gawe, roeping, doel in hulle lewens. U het hulle persoonlikheid gegee vir 'n rede, soos dit is, en ek bid dat elke persoon nou net daai geestelike gawes sal ontvang in 'n nuwe vars manier. Here, bless hulle daarmee en ook die kennis en die insig daarvan hoe om dit te gebruik, wat om daarmee te doen. Here, ek bid vir effektiwiteit oor hulle lewens in die naam van Jesus, Here. Ek bid dat mense sal genesing ervaar, fisies, geestelik, emosioneel, dat hulle genesing sal ervaar nou dadelik in die naam van Jesus, soos dat hulle net oorgee aan U, soos dat hulle net sommer opnuut weer hulle lewens vir U gee en in daai oorgawe lewe dat U hulle lewe kan gebruik, dat U hulle liggaam kan gebruik. Soos wat U goed dink, Here. So ek bid net vir elke persoon, ek spreek 'n blessing oor hulle. Ek spreek dat U hulle sal seën, dat U hulle emosioneel en finansiëel en geestelik en op alle areas van hulle lewe sal seën, Vader God. Seën hulle verhoudings, seën hulle uitkyk op die lewe, Here. Seën hulle omstandighede, Vader. Ek bid seën oor elkeen en nou wat dit ontvang en wat net saam met my hierdie ding sê ja, amen in Jesus naam. Ek ontvang dit. Vader, dankie vir hulle gawes. Dankie dat hulle kan uitgaan en dit kan geniet en weet. Hulle is nie slawe nie, maar is seuns en dogters van die almagtige, ewige, ongelooflike God van hemel en aarde. Vader, dankie dat U goed is en daai goedheid oor elkeen van die mense nou kom. Ek bless hulle net weer eens in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy gekyk het, dankie dat jy ingeskakel is. Dankie dat jy vir ons help om hierdie boodskappe te deel en te share. En dankie ook net vir wie jy is en dat jy jou geestelike gawes en jou verhouding met die Here gebruik om ander mense te dien en om God te eer. Tot ziens. And worship today as she slips in, trying to fade into the faces, the girls teasing laughter is carrying farther than they know, farther than they know. But if we are the body, why aren't His arms reaching? Why aren't His hands healing? Why aren't His words teaching? And if we are the body, why aren't His feet going? Why is His love not showing? Then there is a way. There is a way. A traveler is far.
the body. Why aren't his arms reaching? Why aren't